Hallo maat, baie welkom bij ons Kieks Erediens vandaag. Ons is nog steeds bezig met die reeks, Een dag as ek groot is, en vandaag gesels ons bykie daarover, as jy een miljonair kan wees een dag as jy groot is, wat zou jij alles doen? Ek gaan vir ons begin met een gebed. Hemelse Vader, dankie dat ons vandaag weer saam kan dink en saam gesels oor u, en dankie dat ons ook kan praat oor skatte en rijkdom en wat het regtig beteken. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Ons begin vandaag met een vraag, en hierdie vraag is, as jy 1 miljoen rand gehad het, wat zou jy met daardie geld gekoop het? Ek gaan vraag dat jy die video hier so stop, en gou met die mense rondom jou gesels oor hierdie vraag. Wat zou jy doen, as jy 1 miljoen rand gehad het? Ek kan sommer dink, dat jy een klomp baie interessante goeders gekies het om te doen met daai geld. Nou, miskien het jy gekies om ander mense te help, of miskien het jy sommer net lekker dinge vir jouself gekoop. Maak nie saak wat jou antwoorde was nie, dis lekker om te kan droom, nee, dis lekker om te kan dink wat ons sou doen met soveel geld. Nou, ons gaan 'n liedjie sing uit die volheid van ons harte, uit die diepte van ons harte, uit volle bors. Kom ons staan saam en dan sing ons hierdie liedjie. Julle volke klap julle hande, al julle volke klap julle hande, al julle volke klap julle hande, al julle volke klap julle hande, laat die volke sing, laat die volke juig, laat die volke voor die koning van die heelal buig, laat die volke sing, laat die volke juig, laat die volke voor die koning van die heelal buig. Al julle volke klap julle hande, al julle volke klap julle hande, al julle volke klap julle hande, al julle volke klap julle hande. Kyk hoe daar die volkies vlieg, sommer so hoog daarbo, God laat al die volkies vlieg, hoog daarbo. Hy doen soveel meer vir my, ek sal altyd dankbaar bly, en my nie bekommer nie, hy is by my. Al julle voeltjies klap julle vlerkies, al julle voeltjies klap julle vlerkies, al julle voeltjies klap julle vlerkies, al julle voeltjies klap julle vlerkies. Daar's visies in die water, kyk hoe swem al rond, daar's voeltjies in die lug en daar's diere op die grond, daar's blomme in die velde, daar's riete in die vlei, wie sou dit als gemaak het, diere, ja dis hy. Daar's visies in die water, kyk hoe swem al rond, daar's voeltjies in die lug en daar's diere op die grond, daar's blomme in die velde, daar's riete in die vlei, wie sou dit als gemaak het, diere, ja dis hy. Jesus, dankie dat ons kan saam sing en u naam groot maak. En ons vra dat u ons vandag sal leer en kom slimmer maak en nader aan u wil bring. In Jesus se naam. Amen. Toe ek klein was, was daar 'n oom wat 'n liedjie op die radio gesing het en die liedjie het so gegaan. Ek sou kon doen met 1 miljoen. Ek sou kon doen met 1 miljoen. Ek sou myself met net 6 nulle kon versoen, ja, ek sou kon doen met 1 miljoen. En hy het hier dieselfde ding gesê, hy het gesê, as hy 1 miljoen rand in sy sak het, hy sou regtig bly gewees het as hy so baie geld gehad het. Nou, daar was 'n TV-program op die TV gewees, Who Wants to Be a Millionaire?
En ons gaan so 'n bietjie 'n paar vragies vra en oordink en ek wil hê jy moet jou verbeelding gebruik. As jy al 10 hierdie vrae kan regvra, dan wen jy 'n miljoen rand. So kom ons kyk, hoe vorder jy? Vraag 1. Wie is Suid-Afrika se president op hierdie oomblik? Is dit Jacob Zuma, Cyril Ramaphosa, Nelson Mandela of F.W. de Klerk? Vraag 2. Wie is tans die president van Amerika? Is dit Abraham Lincoln, Barack Obama, Donald Trump of George Bush? Vraag 3. Meeste miljonêers ry watter tipe kar? Is dit Ferrari, Ford, Cadillac of Rolls-Royce? Vraag 4. In watter land woon die heel meeste mense? Is dit Amerika, China, Japan of Indië? Vraag 5. Met watter soort geld koop jy goed in Amerika? Met ponde, met shillings, met rande of dollars? Vraag 6. Watter land in die wêreld het die meeste biljoenêrs? Rusland, China, Amerika of Switserland? Vraag 7. Watter Afrika-land het meer biljoenêrs as Suid-Afrika? Is dit Egipte, Uganda, Kenia of Zimbabwe? Vraag 8. Die Bybel sê in Timoteus dat hierdie die wortel van alle soort kwaad is. Verkeerde vriende, groepsdruk, liefde vir geld of lelike woorde? Vraag 9. Jesus is deur die disipel Judas verraai vir hoeveel muntstukke? 400, 30, 10 of 40? Vraag 10. In die Bybel leer ons dat dit 'n goeie beginplek is om soveel van jou geld vir die kerk en vir Jesus te gee. Die helfte, 90%, dit wat jy nie nodig het nie, of 'n tiende. Miskien het jy in jou verbeelding nou net 'n miljoen rand gewen. As jy nie het nie, het jy in elk geval kennis gewen. Jy het 'n paar nuwe goeders geleer wat jy nie van tevore geweet het nie. Nou daar was 'n man in die Bybel gewees wat ook nuwe goeders wou leer. Nou hierdie man was ryk gewees. Daar staan nie noodwendig hy was 'n miljonair gewees nie, maar daar staan hy was 'n baie ryk jong man gewees. Maar ons kry half die idee dat hierdie man nog meer wou hê, dat hierdie man nie tevrede was met al die geld wat hy het nie. En hy kom na Jesus toe met 'n leegheid binne in hom, met 'n behoefte, met 'n vraag. En sy vraag is: Jesus, wat kan ek doen om die ewige lewe te kry? En dis die groot vraag wat almal gevra het in daai tyd en wat ek en jy ook vandag vra. Maar daar's een klein foutjie in daai vraag. Die eerste ding is: wat kan ek doen, is wat hy vra. En in 'n sekere sin sê hy: Jesus, hoeveel kan ek betaal of hoeveel goeie dinge kan ek doen? Dis amper asof hy sê: hoeveel keer 'n maand moet ek kerk toe gaan, Jesus? Hoeveel van my geld moet ek gee, Jesus, sodat ek die ewige lewe kan kry? En as jy nou kyk na hierdie noot, lyk hy so klein bietjie as jy hom so vou. Lyk hy nou soos 'n ou kerkgebou met 'n groot toring daarso. En dis hierdie vraag wat hy vra vir Jesus. En Jesus gee vir hom 'n snaakse antwoord. Jesus sê eerstens: hoekom noem jy my goed? Want hy het vir Jesus gesê: goeie leermeester. En toe sê Jesus: maar hoekom noem jy my goed? Niemand is goed nie behalwe God die Vader. So wat Jesus eintlik hierso vir die oom sê, vir die ryk jong man sê, is: jy wil prestasies doen om in die hemel te kom. Jy wil presteer om die ewige lewe te kry, maar jy gaan dit nooit reg kry nie. Jy gaan dit nooit uit jou eie krag kry nie. Want hy vra ook vir Jesus, of Jesus sê ook vir hom, jy moet die gebooie nakom, en dan sê hy: ek kom die gebooie na, Jesus.
En dan sê Jesus, een laaste ding, vat al jou goed en verkoop dit. En ons weet dat geld vir hierdie man baie belangrik was. Maar Jesus kom sê eintlik, is jy bereid om dit wat die heel belangrikste vir jou is, op te gee, sodat jy in die hemel kan kom? In 'n sekere sin vra Jesus, sal jy ophou probeer presteer en sal jy deel word van my plan, sal jy deel word van my huisgesin, van my familie? Jy het seker al gehoor dat ons sê as ons kinders van Jesus is, dat Jesus ons papa is, dat ons deel is van Jesus se huisgesin en dat ons Jesus toelaat, dat ons God toelaat om ons te vou en aan ons te werk, dat hy die beste van ons lewens kan maak, dat ons hom toelaat om in ons lewens te werk. Nou die realiteit van die saak is dat of jy nou baie geld in jou bankrekening het of niks nie, dit maak eintlik niks saak vir Jesus nie. Ons kry hierdie woorde van Jesus wat hy self in Matteus sê: moenie skatte op die aarde by mekaar maak waar mot en roes dit kan verniel nie, maar maak jou skatte in die hemel by mekaar waar dit ewigheidswaarde sal hê. En ek wil jou sommer net so paar sekondes gee om te dink, wat is hierdie skatte waarvan Jesus praat wat vir ewig sal bly? Is dit karre en huise en TV games of is dit iets anders? Deel gou met die mense rondom jou of sommer net as jy op jou eie is, dink sommer net daaroor, wat dink jy is hierdie skatte waarvan Jesus praat wat vir ewig sal bly? Jy is reg, hierdie skatte waarin ons dink is om te gee vir ander mense, om lief te wees vir ander mense, om mooi en goeie dinge op hierdie aarde te doen. Om eintlik te sê, aardse dinge, alhoewel ons dit moet doen en moet hê, is nie die belangrikste in ons lewens nie. Aardse dinge bly aardse dinge. Maar die belangrikste in ons lewe bly God, bly Jesus, bly Jesus se liefde en Jesus se genade. En ek daag jou uit om nie net te fokus in jou lewe op al jou goeders, al jou staf nie, maar ook skatte in die hemel by mekaar te maak. Ook te onthou om vriendelik te wees, om te gee, om drukkies vir mense te gee wat deur 'n moeilike tyd gaan. Om lief te wees vir mekaar en lief te wees vir jouself en vir jouself om te gee. Jesus se boodskap uit te dra na ander mense toe, want dit is alles skatte in die hemel. En dit is wat Jesus van ons vra. Miskien eendag gee die Here in elk geval vir jou die gawe om baie geld te maak. En dan vra hy nog steeds dat jy skatte in die hemel ook by mekaar sal maak. Dat jy daai geld sal gebruik om hierdie wêreld 'n beter plek te maak. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot voorreg wat ons het om u kinders te kan wees, om deel van u huis te wees en dat ons altyd kan onthou dat u die heel belangrikste is en help ons om nie net skatte op die aarde by mekaar te maak nie, maar skatte in die hemel ook by mekaar te maak. Amen. Dankie dat jy saam geluister het vandag en daar's nou geleentheid dat ons die Here dien met ons offergawes. Onthou hierdie kruis en onthou dat geld nooit ons God kan wees nie, maar dat Jesus, dat God ons God bly, ons koning bly. Hy het vir my en jou aan die kruis gesterf, nie so dat ons ryk kan wees nie,
wel ten minste nie geldryk kan wees nie, maar dat ons 'n groter rykdom kan hê. En dit is die ewige lewe. Ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die kragtige werking van die Heilige Gees sal met jou wees en bly. Amen. Julle moet 'n baie lekker week hê.